Gistermiddag, 2:15, is een van die skoolbusse noodlottig deur 'n trein getref. 23 kinders van die omgewing het gesterf. 14 was leerlinge aan Dr. Malan. Mag die hemelse Vader ons die krag en die genade gee om hierdie tragedie te oorleef. 28 Januarie 1970 sal vir ewig in die annale van hierdie skool aangeteken.